van gister. Die seer van ons mense. Ons die kinders van Afrika. Ons is nie brein, net omdat ons van Afrika is. Maar omdat ons die eerste mense is van Afrika. Die afstammelinge van die Khoi en die Boesman mense. Geachte MEC, gemeenskappe van die Jooster of Rooiwal, Steinkof, die tyd het aangebreek dat ons stories moet vertel. Hierdie vergete stories, die stories van Willem Oortmark, die stories van Jacobus Nel, die stories van Maria Kloete en Emma Smit, die stories van die mense van die oude locatie. Die tyd het aangebreek dat ons die mense van Afrika moet opstaan vir ons regte. Daardie hartseer beelde van die verlede waarin mense soos Jacobus Nel terugdink van sy moeder, waar ons manne moes vlug in die berge in, die wreedheid van daardie mense. Ons kom vandaan as nie alleen gevinde aan die hartseer geskiedenis van 'n wit gemaakte land, waar die kinders van Afrika niks anders gehoor het as die welliste geheig van die wit mense wat hulle verkracht en vermoor. Maar ons kom vandaan as ook in uitgestrekte niksheid van die Namibwoestyn, die seer en die pijn van die verlede. Ons kom vandaan ons ook uit die lende van trotse koi-koi kapteine, trotse boesmanhelde, onse mense. Die vrees vir die witmense en die wapens, die reek van oude en die koi-koi krale. Niks bestaan meer van koi-koi en boesman geskiedenis as 'n onuitblusbare vlam in Afrika. Wanneer vandag ver in die verlede lê, dan sal hierdie kindertjies hierdie stories onthou en hier na hierdie beeld met Here al kyk. En vandag beloof ek regtig vir ons gemeenskap, hierdie werk wat opgedra is van om Jacobus Nel, om hierdie boek te skryf. Ek beloof aan u MEC met u ondersteuning om die stories van my mense vast te skryf. My kom vandaan, jy opgesluit aan die mense van seer van die Joosterf en Rooiwal. In die skaduwee van hierdie berge het ek gespeel. In hierdie cemetery lê my ouma 100 jaar, 2007 het sy gesterf. Agbare minister, ek dank u vir hierdie voorreg dat u die hand uitsteek van samewerking vir ons die mense van die Joosterf. Mense se regte, want ons weet, ons stories het ons nie geskryf in die boeke nie, maar ons het ons stories geskryf teen die rotswande van Suider-Afrika, aan die sagte sproei van die Oranje rivier. Ons was hier, en vandag is ons steeds hier, vandaar die ding loop in ons bloed. Ek dank u, dames en heren.